Hi, welkom bij die Vita Dei Woordskool. Dit is ons Lukas Bybelstudie. Ons is nog steeds in Lukas 7. En ek wou nou afgestap het van die gedeelte vers 18 tot 35. En ons het gepraat oor Johannes die Doper wat aanstoot geneem het. Ons het toe gepraat in die vorige video oor Jesus wat sê van al die profete was Johannes die grootste. Maar die kleinste in die koninkryk van God is groter as Johannes. En ek het so bykie probeer verduidelik my verstaan rondom dit. Maar ek wil, voor ons nou afstap van daardie gedeelte, wil ek die einde van daardie gedagtegang net ietsie oor sê. En dit is vers 33 tot vers 35 in Johannes 7. Lukas 7. Want Johannes die Doper het gekom en het nie brood geëet of wijn gedrink nie, en hulle sê hy het die duivel. En die seun van die mens het gekom en hy eet en drink, en julle sê daar is een mens wat een vraat en een wijnsuiper is, een vriend van tollenaars en sondaars, maar die wijsheid is geregverdig door sy kinders. Goed, net voor dit, die gedeelte voor dit, sê Jesus, waarmee sal ek hierdie geslag vergelyk? Want hy was bezig om te preek oor Johannes en sy bediening te bevestig, en toe het 'n klomp mense, hulle laat doop met die doop van Johannes, nou interessant, hulle is nie gedoop met die doop van Jesus nie, want die doop van Jesus was nog nie van krag nie, want Jesus was nog nie gekruisig en het opgestaan nie. En die mense wat gedoop is met die doop van Jesus, is die mense wat tot geloof in Jesus gekom het. So, tot en met daardie oomblik, die Matteus 28 vers 19 oomblik, tot en met daardie oomblik is die mense nog steeds gedoop met die doop van Johannes. Nou in Handelinge 19 is die mense wat slegs gedoop was met die doop van Johannes, oorgedoop met die doop van Jesus. So ons sien hierdie belangrike skuif plaasvind, maar op hierdie stadium in Lukas 7 het daardie skuif nog nie plaasgevind nie. So hulle word gedoop met die doop van Johannes wat die doop van bekering is. Dit was die doop van erkenning van sonde en dat hulle 'n verlosser nodig het. Goed. En maar daar was 'n klompie mense daar wat die raad, nou skryf Lukas, hulle die raad van God aangaande hulle verwerp. Kan jy die raad van God aangaande jou verwerp? Ja, jy kan. Jy kan. God openbaar hulle harte, God openbaar hulle lewens, God openbaar die waarheid, en die mens het die keuse van twee reaksies. Of jy kan het aanvaar, of jy kan het verwerp. Daar is mense in hierdie gedeelte wat het aanvaar het, en daar is mense in hierdie gedeelte wat het verwerp het. Nou oor die mense wat het toe verwerp, sê Jesus die volgende. Hy sê, waarmee sal ek hierdie geslag vergelyk? Hulle is net soos kinders wat op die mark sit en na mekaar roep en sê, ons het vir julle op die fluit gespeel, julle het nie gedans nie, ons het vir julle klaaglied gesing en julle het nie gehuil nie. En dan sê hy, Johannes die Doper het nie geëet nie, en julle sê hy is 'n duivel, het nie geëet en gedrink nie, julle sê hy is 'n duivel, die seun van die mens eet en drink, en julle sê hy is 'n vraat en 'n wijnsuiper. Nou, wat is besig om te gebeur hier? Wel, Jesus sê, daar is mense, wat die ware agenda van hulle harte, is om al ken hulle die waarheid, en al weet hulle die waarheid, nie onder die waarheid te buig nie. En hulle weet die waarheid. Nou, die mense wat Jesus uitsonder hier, was die fariseers en die wetgeleerders wat die raad van God verwerp het. So hulle hoor die waarheid. Daar sit mense reg langs hulle wat die waarheid hoor, en hulle sê, dit is waar, en dit is waar. En hulle sê, Here, wees my arme sondaar genadig. Maar hier sit 'n ander ou, net langs daai ou, en hy sê net, hy hoor die waarheid, hy weet dis waar, en hy besluit net, ek gaan nie buig nie, en hy verstaan dit. En ons sien in die Nuwe Testament hoe Jesus mense verwyd wat daardie houding inneem. Nou, ek wil net in die staanspoor sê, en dit nie dalk wonder, of God kies of mense om moet verwerp of nie. Jesus verwyd nie mense omdat hulle hom verwerp het, want God het gekies hulle moet hom verwerp nie. Jesus verwyd die mense omdat hulle gekies het om hom te verwerp. Dit is 'n baie belangrike saak, en mense struikel oor hierdie ding aanhoudend, en ons wil graag met sulke stellings mense nou in teologiese boksies sit. Is hulle nou calvinisties of arminianisties of weet waar is hulle teologiese klem, maar ek dink dis tydmors, moenie eers dit doen nie. Moenie eers daar gaan nie. Jy kan as jy wil
En, maar ek sê, nee wat, dat is een baie makkelijker, beter weg om te bewandel, is verstaan wat daar staan, en van die goed is moeilijk om te verstaan, maar moet nie opgee daarmee nie, bly by Jesus daaroor, lees die skrif in die lig van die skrif, moet nie die skrif gebruik om die ander gedeeltes te kanselleer of te negeer nie. Maar Jesus verwyt hulle, omdat hulle nie wil aanvaar nie, en hierdie gedeelte is die verwyt ook baie, baie duidelik. Hulle verwerp die raad van God. En Jesus sê, julle agenda in julle harte is, julle klaar besluit, julle gaan nie buig nie. Nou vind julle rede, sien, nou, daar is die baie belangrike ding. Nou vind julle rede om julle te regverdig in julle rebellie. Hier is een groot ding, en ek wil hê, jy gaan iets van jouself leer uit hierdie gedeelte. Een mens kan voor die tyd besluit, jy besluit om een voor die tyd, maak een uitspraak oor een situasie. Wie van ons het dit nog nie gedoen nie? Ek het al baie. Maak soms een voor die tyd, sonder dat jy feite het of iets, maak jy voor die tyd een uitspraak van een situasie, of selfs al het jy die feite. Dan besluit jy net nie wat, jy wil nie gaan volgens die waarheid nie. So jy gaan hier in die vlak, en dan kry jy, bou jy vir jou een argument, om jou posisie te regverdig. Miskien is dit te doen met jou huwelik, een situasie, tussen jou en jou vrou, of jou en jou man, en jy weet, jy loop in onreinheid, jy weet, jy is verkeerd, maar, as mense moet jou daar oor praat, dan sê, ja maar hy, of ja maar sy, en jy het een argument reg, oor hoekom jou onreinheid regverdigbaar is, en so Jesus gebruik die voorbeeld, van die kinderkies wat sê, maar ons speel vir julle op ons fluit, en julle dans nie, en ons huil, weet, ons sing een klaaglied, en julle huil nie, julle wil nie doen wat ons wil hê nie, En dan hoor jy hulle argument, jy weet, Johannes die doper bedien, en dan eet en drink hy nie, en dan sê hulle maar uit die duivel. Hulle moet nou iets kry, want Johannes die doper se bediening sny in hulle harte. So hulle moet nou iets kry om te sê, om te, ja, maar dat is fout met hom. En jy kry dit baie, jy kry dit vandag nog. Jy weet, jy soek iets, dan moet ergens 'n kraakie wees hier, so iets moet fout wees, of iets wat jy kan uitlig as 'n fout of 'n iets, moet jy nou kan doen, so dat jy die persoon sy bediening net kan neutraliseer, so dat het jou nie sny nie, so dat jy nie die waarheid voor God hoef te herken nie. En hier kom Jesus, en hy eet weer en drink, en hulle sê vir my, sy vraat en wijn, ja, sy bediening, nee wat, het help hier, sy luister, hy sy vraat en wijn, jy gesien hoe eet hy, jy gesien, hy sit saam met die sondaars, die tollenaars, jy gesien, hy drink wijn, kan jy dit glo, jy weet, en hulle, soek iets om hom te kanselleer, enig iets. Nou, ons weet dis precies wat hulle gedoen het, want hulle het op die ou einde Jesus net bloot vermoor, in plaas van om sy boodskap te omhels en onder die waarheid van God te buig en hulle lewens daarvoor te gee, verwyder hulle net die boodskapper. Jesus se gelykenis van die landbouwer wat wingerd het en dan hier het dit uit en dan stuur hy mense om te gaan kyk, hoe gaan dit daar in die wingerd en die verbouwing en dan mishandel hulle die mense, en toe stuur hy sy eie seun, en toe sê hulle, oh, jy sal ek hier kom die seun van die landbouwer, ek dink ons moet hom maar heeltemal uit die weg ruim, want, en hulle vermoor hom, en gooi hom buitenkant die wingerd weg. En dis precies wat hulle met Jesus doen, en dis wat mense doen vandag nog, ons hou nie van die waarheid nie, so kom ons trek een streep deur die boodskapper, trek een streep deur die boodskapper. En ek dink, jy weet, ek wil ietsie sê hier oor, dit is sommer nou by my opgekom, ietsie sê oor Ravi Zacharias. Nou, na Ravi Zacharias se dood, het dit nou aan die lig gekom, dat daar nou, daar was nou ongeruimdhede en onreinhede in sy lewe. En die makkelijkste ding om te doen is, jy trek net 'n streep, as gevolg daarvan, deur Ravi Zacharias en alles wat hy bedien en gesê het in die verlede. Ek wil net nou vir jou sê, dit sal 'n gruwelooselike fout wees. Want Ravi het ontsettende waarhede bedien. Die feit dat daar ongeruimdhede en sonde in Ravi se lewe was, maak nie daardie waarheid minder die waarheid nie. En jy moet nie so vinnig wees om sommer net strepe deur mense te trek nie. As mense nie die waarheid verkondig nie, dan is dit die moeite werd om hom te verwyder as,
as 'n boodskapper van God, want hy is dit nie, hy praat nie die woorde van God nie. Maar ek het nou al gesien, die mense is so lief daarvoor, om op klein goedjies, nou ek wil een bietjie weggaan van die Ravi voorbeeld, jy weet, net na, onder ons Christene, ons theologiekies, jy weet, sekere goedjies, en jou groot een was natuurlijk die wegraping, en dan hoor ek nou, die ou glo nie in die wegraping nie, of hy glo in die wegraping, en my posiesie is nou die teenoorgestelde van syne, en op grond van dit, trek ek een streep, dat hy jylle ou, jy moet pas op, dat jy nie dieselfde doen, as wat die fariseers hier doen, waarvan Jesus hulle beskuldig en hulle verwyd nie, wat het ook al is, ek gebruik die wegraping maar as een voorbeeld, maar as hordes ander voorbeelde, pas op, dat jy nie een legitieme boodskapper van God kanselleer, net omdat, vir een of ander redekie, wat nie rarig voor God sal staan nie, so dis een baie belangrike saak, so, Jesus ontbloot die harte van die fariseers deur te sê, julle doen net wat julle wil, en weier die waarheid en die raad van God, en dan soek julle verskonings hoekom julle reg is, en God verkeerd is. Dit is die mees flagrante voorbeeld van hoogmoed en trots, wat jy kan kry, en die Bybel sê, dit kom net voor die val.